1 2 3 Hy's hart. Wees bietjie sagter. O Goeiemôre en hartlik welkom hier. Dit is goed om mense te sien en mense in die huis van die Here. Ons kan nie altyd die omstandighede kies nie. En en voordat ek open met gebed, is ons sukke tye wat ons baie vra het. Eh uh, Pieter se familie weet my skoonseun wat regoor kan Pieterlig gebly het is Julie maand oorlede aan COVID ek het by die dood omgedraai. Dit was nie 'n goeie jaar nie. Dit was 'n jaar van stukkend. 'n Jaar van seer en verskoon my, is ek is emosioneel raak. En ons het baie vrae. Ek is in die bediening en en ek het ook nie antwoorde nie. Ons ons hoekom? Wat as? Sê nou maar, wat as? Hars nie antwoorde nie. Al wat daar is is geloof vertroue om vas te hou. Ek sê altyd ons kyk na so verkrekelde 4 by 6 swart en wit foto, godskilder in volkleur op die heelal as 'n doek. En eendag sal ons dalk alles verstaan. En en ek wil net by voorbaat sê daar's niks wat ek virmore kan sê of doen wat die omstandighede kan verander en wat enige iets en Pieter van Aarde se enigiets kan verander nie. Al wat ek vermoure kan doen is om te probeer hoop en vertroosting gee deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons sit net so. Vader God, ons kom vanmôre na u toe want ons weet u is ons krag. U is ons sterkte. U is ons bron. U is ons wysheid. U is ons alles. Hy is die onveranderlike God. En dankie laat ons vanmôre weet, voordat Jesus opgevaar het, het hy gesê ek stuur vir julle 'n trooster. In my gebed is vanmôre Here, laat daai trooster gees hierdie plek sal deurvloei. En vanmôre sal troos waar vertroosting nodig is. Vanmôre sal heel waar stikkend is. Vanmôre sal optel op lig met arensvlekke en nuwe krag word vermore verheerlik in hierdie plek gees van god u is so welkom ons vereer u in jesus se naam gaan julle die lied speel Ons sit dalk deur die jare heen. Betydelike kere in die kerke vir mense so bietjie onder 'n wan indruk gebring want ons het vir hulle gesê weet jy as jy by die Here uitkom val alles in plek. Verander jou lewe in. Die lewe is 'n lied. In ons weet Jesus het self gesê ek het gekom dat julle lewe in oorvloed kan hê. Die vyand het gekom om te steel. But welcome to the real world daar is 'n vyand wat steel. En ek wil dit net bietjie beoemed Jakobus skryf in Jakobus 1 vers 2 en 3 en ek lees dit uit die message uit. Hy sê consider it a gift friends when tests and challenges come at you from all sides. In die eerste maal toe ek dit lees toe dog ek so ek moet nou bly wees as dit sleg gaan met my want dit dis wat Jakobus hier sê. Hy sê be glad. Consider it a gift when tests and challenges come at you. Maar dan sê hy you know that under pressure your faith is forced into the open and shows its true colors. Hierdie dinge gaan ons pad langs kom. Dit gaan nie altyd goed gaan nie. Jesus praat met sy disippels in Johannes 14:15 en 16 en hy vertel hulle allerlei mooi stories. Hy sê vir hulle: "Wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy vir julle gee dat julle blydskap volkom kan wees." Die lewe is 'n lied. Dan kom Jesus in Johannes 16:33 en dan sê hy die volgende woorde: "Dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê in die wêreld sal jye verdrukking hê maar hou goeie moed ek het die wêreld oorwin so ek wou net hierdie intro doen om te sê weet jy wat hierdie goed gaan ons pad langs kom en ek het al baie keer vir mense gesê as daar nog nooit 'n major disaster in jou lewe was nie en ek praat nie van 'n tiener wat 'n selfoon verloor het nie dis vir hulle 'n major disaster maar as daar nog nooit 'n major disaster in jou lewe was nie hou goeie moed hou sopat dit gaan gebeur Ek sit gister op die internet en kyk op YouTube. Daar's nie 'n land in die wêreld wat nie op 'n oomblik storm, sneeu, oorstromings, orkane, vulkaniese uitbarstings en goed het nie. Dit gaan verskriklik. Hierdie goed gaan gebeur. Maar daar's 'n groot God wat ons liefhet en oneindig liefhet. En 1 Johannes 4:18 sê die volmaakte liefde dryf die vrees na buite want hierdie goedboosam vrees in ons in. Hierdie pandemie, wanneer gaan dit einde kry? Wanneer gaan hy my tref? Wanneer gaan hy my familie tref? Wanneer gaan nog iemand wat ek ken se prentjie verdwyn? En al wat oorbly is 'n memory. En dis vrees. Maar liefde oorwin vrees en ek wil vir môre net 'n paar dingetjies sê oor God se liefde. Ek lees Sefanja. Ons lees mos nie lekker daarin nie. Dis nie 'n lekker boek om te lees nie. Een van die kleiner profete in die Ou Testament. En toe lees ek hom nou nog in die King James-weerse hok. Want hy sê dit daar so mooi. En ek wil vir julle daai vers lees. En onthou hom, Sefanja 3:17. Hy sê the Lord thy God in the midst of thee is mighty He will save. He will rejoice over thee with joy. He will rest in his love and I'll say the following words. He will joy over thee with singing. En dadelik tref dit my. Joy is nie 'n werkwoord nie. Waar hy sê he will rejoice over you, ja ja. Maar maar hoe joy 'n mens? jy kan joy skie of jy kan joy ervaar but how do you joy en toe gaan ek terug na die Hebreëus toe die Ou Testament as in Hebreëus beskryf in elke plek in die Ou Testament waar die woord joy staan the joy of the lord is my strength in die Jemia 8:10 is die Hebreëse woord simka wat vreugde opgewondenheid beteken en ek gaan soek daai een woord He will joy over you. En daar gebruik hulle die twee Hebreëwse woorde, geel, guhul. En gehil gehul beteken to dance and spin around under the influence of a strong emotion. Nou kom ek lees weer daai sinnetjie. God will dance and spin in a circle under a strong emotion over you with singing. Dit sê vir my God dance oor elkeen van ons. Hy is so lief vir ons. Hy is so opgewonde oor ons, laat hy oor ons dans. So moenie dink dans is sonde nie, want tot God dans oor ons. Dis die amazing liefde van God. En toe vat dit my verder. Ons ken almal die storie van die verlore seun. Nou Jesus het altyd storieetjies vertel. Elke storie het net 'n dieper betekenis gehad. In die storie van die verlore seun sê vir ons wat gebeur is ons sou nou en dan bietjie verdwaal langs die pad om ons loop van die spoor af en ons besluit ons gaan terugkom want dis wat die verlore seun gedoen het. Hy het besluit hy gaan terug na sy pa toe. En ek weet dit was vreeslik pragtig mooi want ek dink nie hy was lekker skoon nie. Hy het nie, in elk geval nie baie gebad daai jare nie. En hierdie man het aan die varkhokke gebly. So ek dink hy het nie te vars geryk op nie in sy paat om hom hels maar dis nie die ding wat my getref het nie. Die versie net voor dit het my getref. Ek lees dit vir julle in Lukas 15 vers 20. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien, innig jammer vir hom gevoel, gehardloop en hom omhels. En dadelik toe besef ek, die dag wanneer ek omdraai na God toe, hardloop hy na my toe. Nou sit hierdie twee konsepte bymekaar. Dis eintlik om 'n mooi Afrikaanse woord te gebruik, my boggling. Om te dink dat daai groot skepper God wat die hele heelal in balans hou, dans oor my en hy hartloop my te gemoed. So lief het hy my. Daarom kon Johannes 3:16 sê want so lief het God en ek hou nie van die die wêreld nie. Die wêreld se daai So lief het God vir Johan. So lief het God vir Pieter. So lief het God vir Maritjie, vir Flooi. So lief het God. En as jy jou naam daar insit, dan kry dit skielik 'n totaal nuwe betekenis. Waarop begin dit persoonlik raak en dan besef jy, maar ek, ek in my nettigheid is vir hierdie almagtige groot God so belangrik laat hy sy beste gegee en behalwe dit laat hy my te gemoed hartloop wanneer ek na hom toe draai en wanneer hy opgewonde raak en oor my dans hierdie groot God dis my bondeling en dis sy liefde en ek wil nog meer verder sê van sy liefde hy het sy liefde bewys maar hoor wat sê Paulus in Romeine 8 vers 38 hy sê ek is seker seker dat geen dood of lewe of engele of oorwêrede of magte of teenwoordiges of toekomstige dinge hoogte of diepte enige skepsel ons sal skei van die liefde van God nie. Ek het vermoere hier gesê ek het 'n klompie jare terug 'n man begrawe in 'n kerk in Benoni wat ook na 'n sterk aanval van depressie ook sy lewe geneem het maar hy het in 'n kerkgenootskap behoort wat geglo het as jy dit doen as jy verlore en ek het die dag my hele woord daar omgebou wat hierdie skrif sê Nik sal jou skei van God se liefde nie. Niks, want jy sien hy het sy seun gestuur om te sterf vir alle sondes. Nie net pty nie. Hy vergewe nie net klein sonnetjies nie. Hy vergewe alle sondes. In Jesus Christus is ons geregtigheid. Ons sal nooit goed genoeg wees nie in onsself nie. Jy hoef nie super holy te wees nie. Moenie laat die vyand jou besig hou met wat jy dalk gister verkeerd gedoen het en die buurman se hond geskop het. Nou kan jy nie Sondag nagmaal gebruik nie weet in jou hart daar's 'n God wat jou so liefhet dat hy alles vergewe. En laat Paulus kan sê daar's niks wat jou uit hyd sy hand sy sal ruk nie. Filippiëense bekende skrywer het dit geskryf, there's nothing you can do to make God love you more. But also there's nothing you can do to make him love you less. Sy liefde is onveranderlik. Jy sien want dit is God se natuur. Dis nie een van sy karaktereienskappe nie. Dis nie een van sy trekke nie. Dis sy totale natuur. Johannes skryf in 1 Johannes 4:8 hy wat nie liefhet nie het God nie geken nie, want God is liefde. Dis wie hy is. En dan wil ek net nog so 'n paar van sy eienskappe uit sy liefde net so 'n paar kortliks uitlig. Ek lees Psalm 103. Dit is seker een van die mooiste psalms in die Bybel. Maar ek lees hom ook uit die message uit. Dan die message sê dit net so mooi. Hy sê God is sheer mercy and grace. Ongelukkig ons het nie 'n Afrikaanse woord om die twee te skei nie. Maar daar's 'n verskil tussen mercy en grace. As jy 'n moord gepleeg het en jy staan voor die regter En die regter sê ek voel vandag cool ek spreek jou vry dan was dit mercy. Maar as die regter sê jy moet gestraf word, ek sal in jou plek straf. Straf, sterf. Dis grace. Hy sê God is she mercy and grace, not easily angered. Wie sou so, so Pawou gehad het? Een wat nie maklik kwaad word nie. Een wat net liefde en genade het. He's rich in love. He doesn't nag or scold. Eers dit klink vir my na 'n amazing pa no that he hold grudges forever he doesn't treat us as our sins deserve no pious back in full for our wrongs is high as heaven is over the earth so strong is his love for those who fear him ons weet nie wat se einde van die hemel nie but he says as high as heaven is above so strong is his love for those who fear him and as the sun rises from the sunset he separates us from our sins wie wie te ver as die ooste van die weste Ons weet nie. Dis hoe ver hy ons skei van ons sondes omdat hy ons liefhet. En omdat hy ons liefhet, wil dit vir hom oukei okay wees. Laat dit met ons moet goed gaan. En al kom daar moeilikheid langs die pad, al kom daar moeilike dae, al kom daar teëspoed, al kom daar hartseer stikkende tye, sal hy ons altyd deurdra. Ek lees jare gelede 'n boek van Mammy se naam van Dot Sheets, hy het baie boeke oor gebed geskryf. Maar hy vertel die verhaal van 'n jong man, jong pastoor wat hy geken het. En die ouetjie kom uit 'n baie vermoënde familie en hy trou met 'n droommeisie en hulle hou hulle honeymoon op Hawaii en die lewe is 'n lied en sy raak swanger. En nie een van die dokters het dit opgetel nie en toe daai kind gebore is, het hy alke defek gehad of sy wanneer jy kan dink en vir 4 en 'n half jaar het al wat 'n doktersna spesialis se probeer om hierdie kind se lewe te red en te spaar en al wat hom geken het en van dit geweet het en almal in die kerk het gebid. En na 4 en 'n half jaar, toe sterf sy droomdogtertjie. En hy val op sy gesig. En hy begin huil en hy vra vir die Here, "Hoekom?" En die Here het hom nie geantwoord nie. En op 'n dag du besef hy een ding. As ons deur die Bybel gaan, sien ons daar's karakters in die Bybel, Job het in een dag alles verloor, nie net sy kind nie, hy het alles verloor, alles. Nogtans het Job gesê: Ek sal die Here dien. Ek sal hom bly aanbid, want hy bly God. En as jy na daai karakters gaan kyk, dan help dit ons om te verstaan hoe om daartoe te kom, want dis waar die krag Dis waar hy anker is in 'n liefdevolle God. Want hy's getrou en hy's regverdig. En wanneer ons ons sondes bely, vergewe hy ons en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. En dan laastens, God het ons in sy liefde hierdie ongelooflike gees gegee. Ek weet op skool as jy eksamens skryf, kan jy nie altyd alles onthou nie, want dit was dalk nie belangrik genoeg. Nie maar God het ons se geheue gegee en daar's niks wat dit van ons kan wegvat nie die goeie memories die goeie tye die slegte tye die memories die lag die saamhuil die saamlag al die goed van die verlede bly hier binne en dis oukei okay om dit te onthou en dis oukei okay om haar hartseer te raak en dis oukei okay om te huil maar dis ook oukei okay om haar aan te gaan met die lewe want die lewe gaan voort maar weet God se liefde oorwin alles want hy is sterker as alles. Here dankie dat ons vanmôre weet. U sê self of Paulus het gesê daar's niks wat ons uit u hande kan ruk nie. Daar's niks wat ons kan skei van u liefde nie. Dankie dat ons vanmôre weet u liefde is groter as enige omstandigheid. U liefde is groter as enige onsekerheid, as enige ekonomiese krisis, as enige pandemie, as enige vorm van vrees wat na ons kan toe kom. En laat ons vermore opgewonde kan wees om dat ons kan vashou in geloof aan die liefde van 'n skepper God, 'n almagtige, alomteenwoordige, alwyse, magtige God. Ons dank en ons loof U daarvoor. Ons dank U vir Jesus. Laat ons vanmôre weet, Here, al doen ons dom dinge, al doen ons stoepede dinge. Is ons vergewe omdat Jesus Christus sy lewe aan die kruis gegee het om te sterf vir ons sondes, dat ons vanmôre vry kan wees en in vryheid en opgewondenheid met vrymoedigheid U kan dien, U kan loof, U kan aanbid, U kan eer, want U alleen is waardig ons eer u in Jesus se naam. Amen. Laat my toe, ek wil net 'n paar goedjies lees. Hier's 'n paar briewe. Ek weet nie hoe sê 'n mens totsiens nie. Dit voel nog so onwerklik en ek sukkel om te dink hoe ons moet aanbly sonder daddy. Ek het twee klein dogters wat ook styf ja. En soms en heile hartseer is maar dit's oukei. Okay. Die Here dra ons deur. Daar's mense wat ons kan vertroos. Daar's nog so baie dinge wat vir ons voorgelê het, so baie dinge wat ek by daddy moes leer. Dankie vir al die liefde, ondersteuning en omgee oor al die jare. Daddy was so paar duisend. Ek hoop daddy kan nou rus tot ons mekaar weer sien. Love you daddy and this van Marissa. Wean sê ek is dankbaar dat ek pa kon ken en lief hê. Als wat pa my geleer het, sal ek elke dag saam mee dra. Ek beloof om vir ma Dewie en Marus op my hande te dra soos pa altyd het, alhoewel niemand ooit pa se skoene sal kan volstaan nie. Ek sal altyd lief wees vir pa, regsag my pa. Weet jy Wean ons ons dink altyd ons kan nie ander mense se voele se skoene volstaan nie maar aan ons eie krag kan ons nie. Maar die skrif sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. So ons kan. Ons kan. Pa, dankie vir al die liefde wat pa vir ons gehad het. Dankie vir alles wat pa vir ons gedoen het en al die dinge wat pa my geleer het. Ek is nog ek het nog so baie gehad om nog van jou af te leer. Maar ek is bitter dankbaar vir wat pa vir my gedoen het. Ek gaan pa verskriklik mis want jy's vir altyd in my hart liefe daddy Deewald. O, dis die laaste een. En dan eh uh, wie gaan nie bedankings doen? <laughs> o, okay. Sê manne, dankie vir almal, almal wat belang gestel het, almal wat gebel het, almal wat ge-WhatsApp het, almal wat omgegee het, almal wat liefde gegee het, almal wat gehelp het almo wat vermore hier is. Hulle tyd opgeoffer het. OK. Of jy kan maar van my gee. Maritje en Jaco, dankie dat julle jul huis vir ons oopgemaak het, ons vertroos en gevoer het. Jul het ons veilig gehou tot die storm om ons hoog was. Ek ek moet iets sê dat het nie voorberei nie. Daar's 'n storm op die meer van Galilea. Jesus en sy disippels was op die skip. En Jesus slaap in die middel van 'n storm en ek het dit al baie hier gesê. In die disippels paniek. Jesus slaap. Goeie rede, hy was nie moeg nie. Hy het geweet wie hy is. Hy het geweet wat sy identiteit is in God. Dat hy mag het en laat hy gesag het oor tot die elemente. Daarom kon hy slaap. Maar eventually staan hy op en die disippels murmureer en hy praat en die storm bedaar. En vir my die interessantste deeltjie daarna is die disippels kyk na mekaar en sê vir mekaar: "Wie is hy dat tot die wind en die see omgehoorsaam?" sy vir môre 'n storm het. Hy kan hom stil maak. Want die see en die wind luister vir hom. So kan ons hart, ons verstand ook vir môre vir hom luister en hy kan die storm in ons lewens stil maak. Dankie julle self vir die pragtige gedenkbriefe en die canvas. Niks was vir jou moeite nie. Mike, dankie vir die blomme. Ons kon nog altyd op jou staat maak. Annelien Mariet, julle kos aangedraene kon by julle net sit en my hart seerd al die drukkies en liefde vir my kinders is vir my kosbaar. Gideon, dankie dat ons al die kosbare herinneringe op die skerm kon kyk. Calidio, dat jy die kerk vir ons beskikbaar gestel het en met soveel liefde en deernis behandel het. Ek self dankie vir die boodskap van troos. Ons hou ons oop hom gerig. Laastens een persoon wat ek met uitsonder Erik, my boetie, ek het nie woorde nie. Skus, 'n leewyd van dankies gaan nooit genoeg wees vir wat jy al gedoen het, doen en nog gaan doen nie. Ek en die kinders is dankbaar vir jou en Cherie. Jy het ons omvou en styf vasgehou. Ons het jou baie lief. Wat dan ook net die begrafnisbrief lees, Pieter word nagelaat deur Noline, sy dogter Marissa Seendewald, skoon seun Wian. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skade bly. Geef dat ek elke aardse vreugde en vrees eindelik nuttig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek, elke keer dat ek verdwaal. Elke keer dat U my iewers kom haal. Maak dit, Heer, die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte, elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem net 'n skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eintlik smag ek na U waters van rus, lei my, Heer, vanaand, daarheen. Wat ek is, is net genade, wat ek het is net geleen. Eintlik smag ek na u waters van rus. Lei my Heer vanaand daarheen. Lei my Heer vanaand daarheen. Dankie Koosdoop. Pragtige woorde. Ek wil net afsluit met die taaarde bestelling. 1 Korintiërs 15:54 sê wanneer God alles gedoen het, wanneer hy ons 'n liggaam gegee het wat stof nie stof kan word of kan sterf nie. Dis 'n feit dat ons nie met hierdie ding wat verinneren tot niut gaan